Goeiemôre en baie welkom weer hier saam met ons. Ons is in die boek 1 Johannes. Kom ons lees daar van 1 Johannes 2 vanaf vers 3 af saam. Hy sê, as ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat ons hom ken. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Hierdie woorde staan vir my uit. As jy beweer jy ken God, dan moet jy lewe soos wat Jesus gelewe het. En ek hoor so baie, dan begin mense met my 'n debat of 'n stryery oor, is dit sonde of is dit nie sonde nie? Dan beweer hulle, ek ken God, ek ken sy wil. Dis 'n maklike manier om te weet of jy God ken. Lyk jy soos God? Lyk jy soos Jesus? Leef jy met daai liefde? Leef jy met daai heiligheid? Ek dink dit is vir elkeen van ons 'n uitdaging vandag, om meer te werk aan ons heiligheid, om soos Jesus te lyk, en daardeur wys ons, dat ons Jesus werklik ken. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om U werklik te ken. As ons U ken, sal ons U woord gehoorsaam en sal ons soos en meer soos Jesus lyk. Help ons daarmee in Jesus naam. Amen. Goed gaan, ons sien weer môre.